Ek groet al die dames, die kosbare dames hier van Rooiberg af op hierdie mooi Sondagoggend. En ja, die lente is in die lug, ons kan dit voel. Ons kan dit ruik in die oggende. So breek 'n nuwe seisoen vir ons aan, maar so kan daar ook 'n nuwe seisoen in jou lewe aanbreek. Want die Here sê in Jesaja 43 vanaf vers 18, maar moenie net aan die vroeëre dinge dink nie en by die verlede stil staan nie. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien kom. So ons nooi al die dames uit na die 5de September, is 'n Saterdag, met 11:00 hier by Rooiberg Gemeenskapskerk om julle te kom verkoop en die nuwe lente te vier, maar ook 'n nuwe seisoen in jou lewe. Martie Pelser gaan vir ons bedien met die woord, ons gaan voorlesings hê en ons gaan lekker saam sing en dan die beste van alles, na die tyd gaan ons heerlike versnapperings geniet en tee en koffie en koeldrank, en almal is welkom, of jy nou deel is van die gemeenskapskerk en of jy net hier naby bly, almal is welkom om te kom. En ons sien uit daarna om julle hier te ontvang.